dat ek groet die allemaal in die wonderbare naam van ons Heer Jesus. Ek verwelkom u hier. This morning when I woke up, I said, Lord, this is one of those days, if I could skip it, I'd skip it. Because a lot of times I say to people that come to church, I say, it's good to be in the house of the Lord, but this morning for me, it's hard sort to be in the house of the Lord this morning. And just before I pray, I want to point something out. It might seem strange, the songs that we're about to sing, but if you knew Uamnash, my Uamnash, I'm speaking about your father, grandfather. He said to us, ek wil nie 'n treurige ding sê. I don't want people to be sad, but when I have my begrafnis, I want you to sing opperbakker liedjies. En ek wil hê dat julle die Here moet juig en prys en eer, want dis nie, it's not a sad moment, because I'll be with my Lord Jesus. So when we sing the songs that we sing, and it seems like it's a different service this morning, I want you to understand that's why. Because this is what Uamnash asked for, and that's what we're going to give him. Kom, let's bow our heads. Kom, ons vat ook kom, ons buig ons hoofde en sluit ons oë. Hemelse Vader, ons kom in U teenswoordigheid vanoggend. Here, nie deur ons te doen, maar deur U goedheid, Here. Deur die bloed van die enigste Seun wat gestort was vir ons, Here. En Here, ons bid, help ons vanoggend. U is die groot trooster, Here. U is die een wat ons deerdra van oomblik tot oomblik, Here. Ons kan niks sonder U doen nie. En vanoggend bid ons, Here, kom help ons deur hierdie diens. Kom troos ons, Here. Kom gee ons die krag om die lewe van Uamnash te eer vanoggend. Want ons eer hom wat U lief gehad het vanoggend. Ons eer hom wat U gedien het. Ons, we remember him this morning as your child, Lord. And Lord, we ask U troost hom op Tannie Charmaine, op die kinders en klein kinders, Here. Kom spreek met ons deur die woord vanoggend. En dat ons oë op U sal hou, soos ons oom na sy hele lewe sy oë op U gehou het. En Here, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ons gaan ons eerste liedjie sing. Daar is een paar dinge van my broer naas, wat ek nie soms sal vergeet nie.
uit die gewoonte gehad om hierdie bidkamer aan die brand te bid. En tyd kere dan het hy so lekker gebid dat ek myself nie kan hoor nie. En dan het ons wat tyd om sê, hoe Bruna so bietjie sagies hoor, het nie so hard nie, ons kan amper nie ons hoor dink nie. En dink jy naas het om daar al gesteer, glad nie. Toe bid hy nog eers. En hy, dis hoe ek hom geken het. Hierdie nie bid hier, dan het hy Bruna's gebid en dit was vir my mooi. En ek sal hom onthou vir sy ywer. Ek sal hom onthou as hy musiek gespeel het en die salwing van die Here toegesap, dan was naas altyd eerste voor op die mat te voordans. Hy gaan 'n baie groot leemte laat in die gemeente. Ons gaan hom verskriklik mis. Hy was regtig vir ons een van die getroue op die stegte van die Here. En ek dink hy laat ook vir u as familie, kinders, myn kinders, vriende, familie, 'n wonderlike voorbeeld na. Alle mense het foute. Ek het ook baie foute. Naas ook, hy is baie haastig geweest wat gehad het. En hy was distriksleier. En as ou nie kerk toe kom het, het ons hom gesê, laat staan jou slegtigheid om kom kerk toe. Dan het ons hom gesê, Naas, jy moet nie so hard met hom, jy moet mooi. Hy sê, nonsens, hulle moet kerk toe kom. Jy het hom geken, hè. Nou, dis my mooi, dis Naas. Hy is nie gefins nie, dit is wat hy was. En dit is wie en wat hy was. En ek sal hom daarvoor onthou. As 'n man, as hy gevoel het, is verkeerd, want hy het dit vir jou gesê. Daar en dan, hoe soos die Engelsman sê, sweet en short, klap, jy het dit geweet. Dis ons hoe dit was, ne? En, maar, bovenal, as hy een baie, baie geliefde man, sit Charlene, baie dankie, dat hy so mooi na hom gekyk het. Baie dankie, ek weet, jy was baie lief vir hom, maar hy was ook baie lief vir jou. En ek lees so vlugtig, ek gaan nou die begrafnisbrief lees, later van Sprookie, huwelik. Nou, ek het nog nie daar uitgekom nie, ek hoor van so Sprookie, huwelik. Maar, ons sal daar uitbykom, een of ander tyd, glo ek elke een van julle. Waardeer mekaar, waardeer jou familie, wat ewe skielik, dan is hulle nie meer daar nie. Graag vir jy die begrafnisbrief lees, as jy wil kan jy dit saam met my lees, begrafnisbrief. Na elke nag is daar 'n dagbreek. Na winter 'n lente prag. En oor die grense van die dood wag daar 'n blye dag. Want ons geliefde naas gaan ons maar net 'n wyle vooruit. Uit 'n aardse wêreld na 'n ewige heerlikheid. Waar daar geen skeiding sal wees nie en waar tyd nooit gemeet kan word. Waar geen sorge of kwelling kom nie, en waar niemand meer trane stort nie. Hy was 'n ware vriend, bemind by jong en oud. Ons sal hom altyd onthou as liefdevol, onselfsugtig en innemend. Wie van ons weet wat môre sal gebeur? Ons harte is baie seer en ons het u nodig, o Heer. Wat 'n voorreg, u het aan ons 'n wonderlike man, pa, opa en op 'n grootjie geleen. Ons het soveel baie by hom geleer. Ons sal hom baie mis. Ons dank u Heer vir al die herinneringe wat in ons harte voortleef. Vandag kom ons om hom te groet, tot ons weer ontmoet. Naas is in die ouderdom van 71 jaar van ons weggeneem. Sy liggaam word diep betree deur sy eggenote, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, familie en vriende. Sover die begrafnisbrief. Ek wil graag vanmôre 'n gedeelte God se woord aan die voorhou. Dis opgeteken in Psalm 116 vanaf vers 15. Toe die naas so ernstig siek geword het en ons almal besef dat die einde baie naby, het daar een gedeelte van 'n skrif by my opgekom. Die hele tyd, en ek het nog regtig nog nooit in my lewe oor daai gedeelte gepraat of 'n begrafnisdiens gehou nie. Maar kon dit nie afskud nie. En die gedeelte was hier opgeteken in Psalm 116 vers 15.
kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Tot sover die woord van die Here. Die woordie kosbaar beteken het baie hoë waarde. Dit is ook baie waardevol. Dit kos baie. Ander woorde, dit is ook duur. Die woordie kosbaar beteken duur. Hoë waarde, baie waardevol. God sien in die dood van sy gunsgenote sien hy iemand kosbaar. Iemand waarvoor daar baie duur prys betaal is. Weet julle dat Jesus aan die kruis van Golgotha vir ons almal gesterf het? Dat hy 'n smartelike dood tegemoet gegaan het, vrywillig, om vrywillig oorgegee, sonder om teë te stribbel, het sy bloed geval vir ons. Deur die kruisdood van Jesus het hy geword die bewerker van saligheid. En daar was 'n Vader in die hemel wat sy seun gegee het. Dis die grootste offer wat jy iemand ooit kan vra. Geen mens kan dit eintlik indink nie. Dat God die wêreld so lief gehad het. Dat God na so lief gehad het. Maar dat God vanmôre jou ook so lief het. Dat hy bereid was om sy seun te gee wat hy sleg moes behandel word, wat hy moes veracht word, in sy gesig gespieg word, met stokke geslaan word, en oorgegee word om gekruisig te word, die vijande, die Romeine, soos 'n barbaar, soos 'n rower, 'n moordenaar, terwyl hy die seun van God was. Noem ons dit dan nie 'n prys, dit was 'n bloedprys. Dier gekoop deur die bloed van Jesus. Daarom sê God, kosbaar. Die Engelse vertaling sê costly. Daar is 'n vertaling wat sê costly. As ek het moet direk vertaal in Afrikaans, baie duur, dier gekoop, dier betaal. God kyk na die dood van sy gunsgenote en hy sien, hier is 'n prys betaal, maar daar is nog 'n prys om te betaal. Elke man en vrou, jong seun, jong dogter, wat die Here aanneem, is mense met 'n ruggraat. Dis mense wat weet wat hulle wil hê, wat hulle rug gedraai het op die wêreld, op die plesiere van hierdie wêreld, hulle rug gedraai het op sonde en ongeregtigheid. Dis iemand wat staan en uitstaan vir die naam en saak van God, wat gesê het, goodbye world, I'm done with you, ek is klaar met jou, tot ziens o wereld, met al jou dinge, al die verlokking, en al die plesier, en al die dinge wat die wereld kan bied, hy het sy rug op hulle gedraai, dis 'n prys om te betaal, dis 'n prys om nee te sê, vir verkeerde dinge, dis 'n prys om te sê, nee, jammer, ek doen dit nie, en ons het daarnaas geleer ken as so'n persoon, wat sê, ek sal dit nie doen nie. Hy ook daai prys betaal, dis die tweede betaling, dis dit maak naas duur. Dit maak hom soos juwele, rubyne, silwer, goud, diamante, noem het wat jy wil, dit maak hom soos 'n kosbare item in die oë van God. Dis dit nie wonderlik, jy maak hier nie net vir daas nie, elke man, elke vrou, wat die Here aanneem, is duur gekoop, maar hulle self ook betaal 'n prys. Dis nie net vir 'n shoppie om die Here te dien nie, hy gaan nie werk nie. Dis vir 'n man en 'n vrou wat hulle standpunt inneem, wat nie gaan wegkyk nie, wat sal sê, ek loop hierdie pad met my Jesus, want hy gee my die krag en die genade tot op die einde. Ek onthou toe hy baie siek was, het ek eendag in die kamer met hom gepraat, en naas, tot op sy einde, hy het nie een keer gekla nie, hy het nie een keer teëgestribbel nie, ek dink dalk met Suster Charmaine, maar nie met ons. Hy wou nie hospitaal toe gaan, en hy het niks gehou van die dokters nie, en hy wou nie gehad, en hy moes om bloed trek, en al die dinge, hy weet, ons is seer, hulle maak hom seer, en hy het naas gesê, man, julle maak my dood.
Maar wie u dierbare was, het was een man wat dier was, vermoorde, wil ek dier wees. Ons sê baie keer vir die jong dames en ons jong dogters, as ons hulle groot maak, jy moet nie goedkoop wees nie, wees dier. Moet nie een goedkoop meisie wees nie. Wat bedoel ons daarby? Jy moet een diep prijs op jou hê. Jy moet nie een makkelijke een wees vir die werkinge van die vijand van Satan nie. Nee, wees een duur prijs. Hy moet hard werk om enig iets te gaan recht kry, en dan kry dit nog steeds nie recht nie. Want ek is kostbaar in die oe van God. Maar nou is daar nog een skrifgedeelte wat ek aan die oor wil hou. Die teenoorgestelde, wat sê die skrif vir die goddelose? Die skrif sê, Esegiel 33 vers 11, sê vir hulle, so waar as ek leef, spreek die Heere, Heere, gewis, ek het geen behaal in die dood van die goddelose nie. Maar daarin, dat die goddelose hom bekeer van sy weg en lewe. En dan roep God uit, hoor wat sê hy, bekeer julle van julle verkeerde weer, waarom toch wil julle sterwe oor huis van Israel? Die sien, die teenoorgestelde is ook waar. Hier so met hartseer. As ek die skrif lees, dan is nou die teenoorgestelde, God het behaal in die dood van sy gunsgenote. Kostbaar is die dood van sy gunsgenote en sy oor gunsgenote. Maar hier, met so hartseer, tikkie hartseer, sê die Here, hy sê, hy het geen behaal in die dood van die sondaar. Geen behaal nie. Daar is geen prijs betaal nie. Daar is geen diepte nie. Daar is geen gewig nie. Dit was een goddeloose. Hy het geen behaal nie. Maar hy het behaal in eder dat die mens om het bekeer. Hier kom een uitnodiging van die troon en saal van God af naar die mens toe. Het is nie nou een prediker wat hier staan en preek nie, of enig ander straat prediker of een dominee of een pastoor nie. Het is God homself. Het is God wat in die troonsaal praat. Hy sê vir die mens, hy sê kostbaar, is die dood van my gunsgenote, maar ek het geen behaal in die dood van een sondaar of een goddelose nie. En nou kom hier na, is eindelijk vir my een dringende versoek, een uitnodig, een uitroep na die mens om te bekeer. En dan sê hy dit nie een keer, hoor wat sê die skrif, bekeer julle, vir die tweede keer, bekeer julle van julle bekeerde weer, bekeer julle, bekeer julle van julle verkeerde weer. Waarom toch vir julle sterwe? Dis asof hy wat alles weet, hy wat weet wat hierna gaan gebeur, want ek glo aan die lewe na die dood. Ek glo vanmorgen dat na sy intree gegee van hierdie lewe na volgende. Ek glo vanmorgen dat naas wat apostel Paulus sê, sterwe is vir my wins, want dan is ek by Christus. As ek dan gaan op die woord van apostel Paulus, dan glo ek naas is by Christus vanmorgen. Hy is die een wat op die einde van die dag sal oordeel, nie ek of u nie. Maar, as ek glo in die woord, dan is hierdie dood vanmorgen een tree na Himmeland toe. Een tree wat ons by God gaan wees. Hy wat alles weet, hy wat weet wat hierna gebeur. Hy sê, bekeer julle. Waarom wil julle sterwe? Nou verwys hy nie na die dood van ons sterwelinge nie. Hy wys na die tweede dood. Hy verwys, hy sê, skrif sê, vrees hom, want nadat jy gesterf het, jou vat, jou in die hel kan werp, so my eie woorde. Vrees hom, want jou iets kan aandoen nadat jy gesterf het. Dis die tweede dood. Hy sê, waarom wil jy daar kom? Waarom wil jy in die ellendige beland? En ek geloof, broer, naas nou wil jy, ek moes vanmorgen met jy preek, want ek kry jy nie allemaal in die kerk nie. Dis nou my geleerd het om vanmorgen so'n bykie vir jy te kan preek hier. En ek wil heel moet luister vanmorgen. Ek geloof, jy moet het ook gehad het so. En die Heere is bekommerd vanmorgen oor jou nie.
lewe. Weet jy dat God is vanmôre bekommer op jy in die rigting waarheen jy in, waar jy in op pad is. God sien, dat gaan dit gaan nie goed eindig nie. Dalk voel die Here jy gaan jou oë oopmaak in 'n vlam. Soos daai ryk man. Hy het sy oë oopgemaak in vlam in smarte. En daar was nie 'n omdraai nie. Vanmôre beweer ek my broer. Maar een ding weet ek, hy is ons almal voor. Een ding weet ek, hy het die aan die Here vasgehou tot op die einde. Een ding weet ek, hy was een van daai gunsgenote. Maar wat van my? Wat van jou? Is dit nie belangriker dat ons op hierdie dag van ou Bruna se begrafnis 'n besluit maak in ons harte? Here, ek gaan aggee op die stem van God. Ek gaan my lewe verander, my verkeerde wees. Bekeer jou van jou verkeerde wees, sê die Here. Daai weer, daai paai waar op mens loop, terwyl help. God is God. Vanmôre wil ek vir u vra, elke een. Ek hoor gister van 'n man wat ek ken en sy hele familie was by my vorige gemeente is in hierdie week oorlede. Jong man aan hierdie COVID. Ek het nou weer gehoor van twee ander. En so kom die nuus in en ek jy staan verbaas. Een van ons pastore wat by my jare gedien het in die gemeente is so paar twee weke terug skielik eendag dood. Niemand kan dit bepaal. Niemand kan sê wanneer nie. Oud of jong geloop al hierdie begrafplaas. Maar vanmôre wil ek reageer op die roepstem. 'n Dringende roepstem vanuit die troonsale van God wat sê bekeer jou van jou verkeerde weë. Tenderheld, keer terug na God toe. Dien hom met alles wat jy het. Gaan terug kerk toe. Dis my raad aan die familie en vriende vanmôre. Ons gaan later, het ek vir sister Charmaine gesê, 'n roudiens hou as hierdie lockdown so 'n bietjie gelig is. En dan wil ons so 'n diens hou met die hele gemeente. Maar die gemeente vandag by die huis gebly ter wille van die familie. Maar hier's 'n groot gemeente wat baie lief is vir my broeders. En weet julle, ek wil vanmôre wil ek hierdie boodskap aflewer. Aan die wat hierna luister. Daar's 'n dringende boodskap van God uit die troonsale uit. Roep hy. Waar is Israel? Wie is Israel? Is ons. Ons wat sê ons is kinders van God. Ons is nou danksy die dood van Jesus. Kom ons op nou sê Abba Vader. Kan ons op nou sê I'm your child, Lord Jesus. Ek is die kind, o Here. Deur Christus Jesus wat 'n bewerker geword het van saligheid. Hier uit troon het hierdie woorde gekom. Ek het geen behaal die dood van goddelose. En hoekom? Dit was hartseer. Daar was soveel betaal. Daar was soveel opgeoffer. Daar was soveel gegee dat almal tot bekering moes kom, dat almal gered moes word, dat daar nie een moes verloor gaan nie. Dit was die plan en die wil. En daar's hartseer, as jy so lees, hartseer. Na dit alles. Na alles wat voorberei is. Na alles wat geoffer is. Na alles wat betaal is, draai jy mense rig op God. En hy sê ek het dit nie nodig. Jy by God is hartseer. Hy roep vir ou laas. Bekeer jou. Vanmôre wil ek dit vir sister Shabain sê, my suster, is kosbaar is die dood van sy gunsgenoot in die oë van God. Kosbaar. In die oë van God was hy kosbaar. Maar daar was 'n prys betaal. En hy homself het ook 'n prys betaal. Kosbaar, kom ons word almal kosbaar in die oë van God. En wanneer my ou lewensboekie toegemaak word, wat onthou so waar soos wat ons hier is vanmôre. Elkeen van julle het 'n lewensboekie. Hy's oopgemaak die dag van jou geboorte. Maar daar kom 'n dag, 'n uur, 'n oomblik wanneer daai boekie toegemaak word. En wanneer die laaste datum, die laaste tyd op hom geskryf word. Dan word daar nie weer ingevul nie. Dan word ook nie weer uitgehaal nie. Dan is dit klaar. Terwyl my boekie oop is, terwyl ek nog asem in my longe het, terwyl ek nog kan, vra ek vanmôre, o Here, ek wil ook 'n gunsgenoot wees. Is daar nie vanmôre iemand die oefie hand op te steek, so in jou eie hart,
Wil jy nie vanmôre 'n gunsgenoot van God wees nie? Wil jy nie vanmôre kosbaar in die oë van God word nie? Here, ek gaan vanmôre laat hierdie stem wat met my praat van uit hierdie begrafnisdiens, hierdie oorwinningsdiens van my broers tot my sal spreek. En ek wil dit saam met my vat huis toe. En ek wil sê, Here, ek hoor. Ek spits my ore, ek open my hart, sodat die woord van God binne my hart kan ingaan. Dit is so erg dat die kinders van die Here is al so hard gebak. Jy kan met hom praat en sê, ja, dit was 'n mooi boodskap. En dan stap hy uit en hy gaan net so aan met sy lewe. Dit is so erg. Hulle hou net nie op nie. Die Bybel sê, hulle hou nie op met sondig met hulle oor nie. Hallo mens man, na al hierdie wonderlike dinge, draai jy mens om, na hierdie begrafnisdiens van vanmôre, hierdie oorwinningsdiens, want dit is vir my 'n oorwinning wat my broer bereik het. En nou wil ek saam met hom bly wees, ek wil vanmôre saam met hom spring, ek onthou van 'n dierbare in Pretoria Wes, om Jorrie Jordaan, op sy sterfbed, staan die kinders, hulle huil en praat, en hy, die allemaal praat hier, en hy maak hulle stil. Sy vrou probeer met hom praat, en sê, Jorrie, en sy ruk so aan hom. Hy sê, mama, nou praat hy met haar, nou luister aan hom. Hy sê, moet nie my nou plaan nie, ek hoor dans die hemelpoorte binne. Ek hoor dans die hemelpoorte binne. Hy sê, moet nie my nou plaan, moet nie aan my rit nie, ek hoor dans die hemelpoorte binne. En as daar nou 'n paar mense is wat ek weet, wat dit sou doen, was dit ou Olere broer Jorrie, maar ook my broer Naas. Hy dans, ek dink hy het daai hemelpoorte ingedans. En dan waarom wil ek hom nou terugroep vanmôre? Hy het sy hele lewe wat hy God gedien het opgeoffer vir daai oomblikke, dat hy hemelpoorte indans, want hy was 'n kosbaar in die oë van God te gunsgenoot. Ek vra jy, kom ons word allemaal gunsgenote. Ek doen lekker vir jy gepreek, ek wil nou vra, ek is ernstig. Moet jy laat hierdie roepstem by jou verby gaan nie. Moet jy hard hou nie. Moet jy jou kent stuif hou nie, sê jy. Gee jy dit mag. O jylle, ek wil jou maak. O jylle, ek wil enig my papie, my opa, wie ook al ek wil graag enig sê. Ek wil enig saam met my familie, wat al reeds daar is, my vader en moeder, sissies, stinkkinders, wat daar is, wil ek enig gaan sê. Ek wil vir Dawid ontmoet. Ek wil al die heiliges moet, ek wil by die voete van Jesus gaan sit. Sê, dis een dier, ek wil graag gister by sy voete, want hy het vir my die dierprys betaal. Kom ons my gesoek. Dan wil ek vir u bid vanmôre, vir vertroosting, wil ek ook bid, dat u vanmôre gaan vra in u hart, Here, ek wil 'n gunsgenoot wees, ek wil kosbaar wees in die oë van God. Hemelse Vader, ek vra vanmôre, dat u hierdie woord in elkeen se hart sal seën. Vra vanmôre dat ons hart 'n goeie grond sal wees, waarop die saad van u woord val, en dat hierdie lewende saad van u sal ontkiem, en opskiet, Here, en veel vrug sal dra in ons harte, dat die dood van my geliefde broer tot ander mense sal spreek, en laat Here, dat die dood van Naas vir ons sal verkondig die evangelie van Jesus Christus. Ek bid in speciaal vir my sister Charlene, Here, ek bid vir haar, sy gaan nou alleen loop van hier af, Here, iets van haar Naas geleen, net vir ou tydjie, en jy daar trane afgevee in die tyd, maar nou vraag ek jy, Here, wees nou ook een God van nabij vir haar, sta nabij, hou haar vast in hierdie tyd, Here, nabij die hart van God, is my gebed, en hierdie môre, die kleinkinders, die se dochter wat so huil oor haar oupa, maar ek wil ook bid vir elke een van hulle, draal die deur, en Here, laat hierdie mooi voorbeeld van Naas, maar ek sal vastslaan in ons eie lewens, in een en elke een, en dat ons dit sal najaag. Ek het so by myself gewonder, op wie sal die mantel van my broer val? Ek kyk so uit om te sien, wie gaan hierdie mantel van broer Naas oorneem? Ek wil bid in Jesus' naam, baie dankie. Amen.
Ek wil dit verskoon maak vir myself. Ek was in aanraking met iemand wat COVID het. Daarom gaan ek u nie persoonlik groet nie en ek gaan nie lank vertoef nie dat ek julle nie daar gaan steek nie. Julle sit so lekker ver, dus daar kan geen kiem na by jou kom nie. Baie baie. Kom ons staan, kom ons sing die volgende lied op die lys. Gunas is very deep in my heart. I can't say was because he is. He's in my heart. He will be in my heart for the rest of my life. There's four men that have had a big impact on my life. My father's one of them. And now I can say there's three men that remain that have a big impact on my life, and one that's gone home to be with the Lord. Gunas had a large impact on my life. And I want to honor him. He was a father, he was a husband, he was a grandfather, he was a man who loved God. You know, sometimes you meet people and those people can be best described as a big tree, a groot boom. And for a time, you and a season or seasons, you're given the privilege and the opportunity to go sit in the shade of that tree. In die skaduwee van die boom kan jy sit. As jy dit besef het, jy kan onder 'n afdak sit of onder 'n sambreel sit. Is nie dieselfde ding as jy onder 'n boom gaan sit. Die skaduwee onder 'n boom is vir een of ander rede baie koeler as onder 'n afdak of onder 'n sambreel. You can learn things in a book and somebody, you can read about it and you can go and get a degree, but it's very different when somebody teaches you something by the time that you spend with them. It's a different story when you learn something from somebody first hand. En ek het baie van oom Naas geleer en dit is soos 'n groot boom en ek was die tyd gegee deur die Here om onder daai boom te sit. I learned about prayer from oom Naas. I learned about love from him. He loved his children, he loved his grandchildren. You won't know, but many times he asked me to pray for this one and pray for that one. To pray for his granddaughter that she'd get work and jobs, and to pray for his son who was stuck on a boat. En ons het ingetree in daai saakie wanneer hy op daai boot gesit het. We prayed and we sought God for that situation and God helped. And he's a man who loved. He loved fishing as well. If you look at as hy die kus sien, kan hy die
polisieman op die kussing, as hy polisiemanne gaan kyk, is elke een van ons name, ek dink, daar geskryf. I'm not saying dat ook naast was 'n engel, want niemand is 'n engel nie, ek het hom sien kwaad raak. En hy kon kwaad raak, as hy hom op die regte plek vat, as hy regte knopje druk, kan hy kwaad raak. But I also heard him in that bidkamer, praying and saying, Here, vanochtend bekeer ek my voor u van vooraf. Van vooraf bekeer ek my voor u. He's a man that made mistakes like all men. But he's a man that knew who he could go to with his mistakes and with his problems. There's something amazing, not a lot of people know it, but Here, gee my a preek wat ek op die sondagavond moet preek, en op die sondagochtend, ek langs pas, oom naas in die bidkamer, net ek die oom naas, hy bid my hele preek van sondagochtend uit, of sondagavond uit. Hy bid het uit, hy sê, Here, ek het bevestiging oor hierdie woord, Daar sê het oom naast, nee, bid, hy bid my hele woord uit, en ek sê, ja, Here, dankie, Here, ek het dit gemis, ek het daai gemis, ek het hierdie gemis. If you've ever been around him when he prays, you can hear sometimes, hy bid baie keer, en dan verander het, dan sy profesie, dan kom die profesie deur, dan praat die Here met jou, deur die gebed van oom naast. Ek het hom baie lief, ek gaan hom baie mis. There are many times, and many nights, and many days, that there was the one person that was with me. And if it wasn't for oom naast, I would have been alone. And I will not forget the lessons he's taught me. There's two things I know about him. One, he loved. And he loved God. He loved his family. He didn't always get it right with his family. But he still loved you. And he still came and he still said sorry. And there's another thing I knew about Oom Naas. Oom Naas was very straight and he was very direct. And he would be very cross with me this morning if I didn't ask a simple thing. Waar staan jy met die Here? Want as ek oom naas se stem in my gedagtes in my hart hoor, sê hy vir my, jy kan nie met die Here speel. Jy kan nie kerk speel, jy kan nie met die Here speel. Die Here is 'n werklikheid. As jy hom gaan dien, gaan hy jou seën maak. Jy kan nie dink die Here gaan jou seën en deerdra as jy nie hom gaan dien werklik nie. That's the way oom naas used to speak. And he would be upset with me this morning if I didn't say that to the ones he loves the most. Few scriptures. For God so loved the world that he sent his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal, everlasting life. Unless you are born of the Spirit and of the water, you shall not enter into the kingdom of heaven. Amen. That's what good knowledge would have you know. I love him. I miss him. Hy was 'n man, baie naby in my hart, soos my vrou dikwels gesê het. Oom Naas en Tannie Germaine is so plat op die aarde. Jy is al baie moeilik moet werk om hulle op te kry, want hulle is net wie hulle is. En ek het hom baie lief, en ek gaan hom baie mis. Hy was jou pa, jou oupa, maar hy was my groot vriend. Hy was my oom Naas. Ek gaan hom mis. Hy was 'n man van God. En daar is geen twyfel in my hart vanoggend. I know where he is now. Because the Bible says, if you believe that Jesus Christ was the Son of God, he died on the cross, and the Father rose him again from the dead, you shall enter into the kingdom of heaven. He believed that Jesus was the Son of God. He gave his life to him. He served him, he worshipped him, he praised him all the days of his life. A lot of people had a lot of things to say about Oom Naas, but Oom Naas said, Ek gaan die Here dien. And like Paul said, I have run the race, I've kept the faith, I've finished my course, and I know where he is now. And there's a song that says, I shall meet you in the morning just inside the eastern gate over there. I know I will see him again. En ons gaan koordans en juig rondom die Here se troon. Oom Naas wanted me to koordans this morning, but it hasn't worked that way. So ek gaan nie 'n spectacle wees nie, ek gaan dit nie doen nie. But this morning when I was getting ready, there was a song that came into my heart. And I know when something comes from God, and this came from God. And I just want to sing the song. And then we can have a look at the video that's been prepared. Daar is net een ware vriend, en Jesus is sy naam. En hom is my vertroue, waar ek ook al heen mag gaan. Nou dat ek hom beter ken, en wandel aan sy sy, is die lewe nou so kosbaar. Jesus is 'n vriend van my, ja daar is net een ware vriend, en Jesus is sy naam, en in hom is my vertroue,
Waar ek ook alleen mag gaan, nou dat ek om beter ken, en wandel langs sy sy, is die lewe nou so kosbaar, Jesus is een vriend van my, daar is net een ware vriend, tonight.
Thank you.
lekker neem vir hom. Omdat ek voor myself vanmôre het dankie te doen namens suster Jamaine. Ek agter vanmôre ook werklik 'n groot voorreg om te doen namens hulle. Vir my was naas werklikwaar 'n vriend en 'n rolmodel gewees. Sy opregte verhouding met ons Hemelse Vader. Ons gaan hom werklikwaar baie mis, maar ons troos ons met die wete dat hy veilig gearriveer het. En ons weet ons kan hom uit vanmôre kan hy op sy apostel sê ek het die wedloop volëindig en ek my geloof bou. Eers ons dank ons ons Hemelse Vader vir my egnoot wat ons gespaar vir 71 jaar. Dankie vir die kinders, Angelique, Jackie, Michael en Delaney en al die kinders, familie en vriende wat my bygestaan het in hierdie baie moeilike tyd. Maak nie saak hoe gering dit was nie, ek waardeer alles, oproepies, bemoediging woorde en veral gebede wat ons krag kom van die Here af. Familie en vriende vir wie naas 'n steunpilaar was, wat verleiding verder gekom het, julle almal was vir hom baie spesiaal en uniek. Baie dankie vir elke wat deel was van naas se lewe. Wil nie namens uitsondering, want ons wil ook iemand mis. Julle weet dat wie julle is, wat die tyd saam met naas deurgebring het, toe hy nog staat was, en selfs toe hy swak is die laaste paar weke. Essie, die altyd vir naas gevra het oor visvang, en die saamloop, advies, en dis adviesessies. Al naas se visvangvriende, Ben, vir die geskenk op die kus, Sandy McKenna, wat altyd eers tyd saam met hom deurgebring het, eers gekuier het, voordat hy gewerk het, Eugene en sy familie, wat altyd baie naby vir hom gewees het, naas se werkskollegas, Pieter en Leon, en dan wil ons ook dankie sê vir ER24 vir hulle mediese bystand, Dr. Ballantyne, sy personeel by die Wilse Heuvel Hospitaal, Dr. Helwie, Sister Lee Sanderson, by die hospice, en Dr. Mac Michaels by Forward Clinic, en dan die caregivers, Margaret en Sharon, wat naasloop met soveel liefde en omgee versorg het. En dan wil ons ook baie dankie sê afkom vir hulle diens, begrafnisreëlings by die bystand in hierdie baie moeilike tyd. Dan ook aan pastoor Dani vir die treffende boodskap van vanoggend. Asook die besoeke wat hy gedoen het by naas en vir suster Rita gesaam daar was. Dan was ook vir pastoor Jos wat vir ons die aardbestelling gaan waarneem, by die graf ook baie dankie sê daarvoor. Hy gaan vir ons by die graf waarneem. En dan vir die Horizon Gesinskerk se gemeentelede wat saam met ons die Here kon dien en vir baie aangaande tye saam met naas gespandeer het. En dan ook vanmôre vir almal teenwoordig dat die familie en familie vir die laaste eer betoon. En dan het ek 'n brief hier gekry aan Charmaine gerig vanmôre. Die brief lei namens myself, Michael Delaney.